En volgende is dit tyd om bietjie teater toe te gaan, mense. Dis Het van Verlangekraal en dis Lefra Produksie se epiese opvoering van Leon van Nierop, daai toer, en dit is wat jy tans in die wêreld regoor kan ervaar. Dit is al so uitverkoop. Het speel Empress Palace Theatre Marcellus van 28 tot 30 Augustus. Daarna speel het by die Afriforum Theater van 25 tot 27 September, Etienne Rousseau Theater 8 November en by die Rodepoort Stadsteater van 11 tot 14 November. Jy kan bespreek by ltickets.co.za. Pen en papier moet jy hou asseblief daar, want daar is 'n lekker groot prys wat vir jou wag. Frans gee altyd pryse weg, mense. Dis lekker, né? Ek gesels natuurlik nou met die regisseur en vervaardiger Frans Swart. Het van Verlangekraal. Frans, ek wonder, gooi gou daar 'n bietjie jou hoogtepunt van die week wat verby is. Jong, sekerlik dat ons Het van Verlangekraal kan opvoer. Nooit, Frans. Ek het sommer geweet. Vertel vir ons, hoekom het julle besluit om dit verhoog toe te vat, Frans? Man, weet jy, ek het nog altyd gevoel het moet verhoog toe gaan. Dis so 'n sterk storie en jy weet, in die teater ontwikkel mens maar daai ekstra sintuig en jy weet, ons doen groot, soos jy nou tereg gesê het, Lefra doen groot goed, Fiela se kind, onder andere die Buddy Holly story, en ons het 'n hele klompie jare terug het ons het geïdentifiseer, maar toe kom die stryd met Leon van Nierop. Ek moet sê, ek dink ek het soos 5 of 6 jaar hom totaal geïrriteer en geharass om te sê, maar skryf vir my 'n verhoogteks van Het van Verlangekraal. Nou hy het die hele tyd het hy gevoel, jy weet, het speel oral af, is 'n komplekse stuk, en hy het net gevoel dit gaan baie moeilik op die verhoog wees. Nou kyk, ons almal weet het aanvanklik was 'n film, toe later 'n televisiereeks, toe later nog radio storie gewees. So die ding is net dat hy toe nou jy weet, toe hy nou die roman gepubliseer het, toe dink ek, weet jy wat, ek gaan weer 'n kans vat om hom te bel, en ek bel toe nou. En ek sê, weet jy Leon, jou roman is nou gepubliseer, kan ons nie maar het opvoer nie? En wragtig, hy sê toe nou vir my, ja, hy sal dit doen, en haar gee hy vir my 'n wonderlike nuwe teks, en dit is maar waar het vandaan gekom het. Epiese opvoering, Frans, en dit gaan nou op verskeie plekke afspeel op die verhoog. Hoe neem julle dit saam? Want jy wil mos nou daai hele gevoel en konteks op die verhoog skep. Ja, maar Martelies, weet jy, dit speel regtig all over af. Daar's Doep se klaskamer, die meneer wat het bygestaan het. Daar's Floor se gehuggie, daar's die School of Erlang se kantoor, daar ons hou konsert, daar's 'n atletiek byeenkoms. Nou met film en video is dit natuurlik maklik, want jy gaan na die skool toe en jy skiet die toneel waar jy dit moet skiet, maar op die verhoog het jy net een ruimte. En jy kan ook nou nie vir die gehoor sê, hoor, wag nou so halfuur, ons gaan net gou die nuwe stel bring nie. Jy het regtig so sekondes om van een stel na 'n ander stel toe te gaan. Ek maak baie gebruik van baie goeie beligting en dan natuurlik ook mense se verbeelding. Hoor jy, jy hoef nou nie altyd vir die ou alles in te voer nie. Julle daar by die radio sê mos altyd, jy weet, jou brein is die grootste skepper van karakters en so meer. So ons het hom op 'n manier, het ons hom heeltemal filmies probeer aanpak. Maar met baie goeie beligting. Dis hoekom die stuk kan nie eintlik in ander plekke werk as in teaters nie. En daarom het ek ook gevoel, jy weet, die onmiddellikheid van die teater is natuurlik altyd soveel meer powerful, om nou die Engels te gebruik. Vertel vir ons, wie is in die produksie, en dan die twee karakters, Het Heyberg en die aaklige, soos jy sê, skoolhoof meneer Erlang. Ja, ons stel natuurlik die nuwe Het voor. Dit is sy het al vir my in een van die klugte gespeel, Nikita Meyer. Nou moet ek sê, hierdie meisiekind kan toneel speel. Sy het dadelik gesnap wat ek met Het wou doen en wat ek met die karakter wou doen. Soos hy stout, sy's cheeky, maar dan kom daar ook daai subtiele hartseer uit. So Nikita Meyer speel het, dan is daar Etienne Du Plessis, die kwaai skoolhoof. Man, hy is die JR van die storie. Hy's regtig bad. En dit is Etienne Du Plessis wat eintlik 'n wonderlike sagte mens is, maar hy speel hierdie karakter ongelooflik goed. Henko J is meneer Doep en Anna van Achterberg is mevrou Du Plessis. Nou Nico Loubser het die rol van die ou dronk Floors gespeel, maar oom Nico het nou verlede week moes hy hospitaal toe gaan, so ons is egter dankbaar hy is terug by die huis en dit gaan baie beter met hom. Maar vir die volgende twee speelvakke staan Botha Enslin in vir hom. Dan is daar Ulrich Slabbert, Floorsie. Floorsie is 'n karakter wat nooit eintlik ontwikkel is in die rolprent of die televisie nie. So is 'n baie lekker karakter wat Leon vir my gegee het. En dan is daar die snip en Russiepit Matilda wat gespeel word deur Zanje Botenstein. En ja, dis jy reg sê, ou Erlang is nie 'n aangename mens nie. En het is 'n baie komplekse karakter wat ek moet sê Nikita baie goed speel. Nou moet jy vir ons asseblief sê, jy is mos maar Kersvader vir ons, Frans. Vertel vir ons van die kompetisie asseblief. Man ja, ons gee sommer 'n groot prys hier vandag weg met die komplimente van Lefra en Emperor's Palace. Jy gaan soos 'n koning en koningin behandel word. Jy kry 'n VIP uitnodiging en kaartjies om het te kom sien op Vrydag 28 Augustus, is natuurlik by die mooie Theatre of Marcellus by Emperor's Palace. Jy kry aandete by een van die lekker restaurante in Emperor's. Dan bly jy en jou metgesel oor in die luukse Peermont Medcourt Hotel by Emperors. Kyk man, daai hotel is baie baie luks. En dan natuurlik ook ontbyt die volgende dag, daar gaan 'n lekker Van Loveren champagne in jou kamer wees. En dan wat mense die meeste geniet, is die wenners word ook uitgenooi na ons VIP funksie na die vertoning, waar wenners dan die rolverdeling van het kan ontmoet, hulle kan handtekeninge kry, hulle kan foto's neem en so dis 'n een pakket. So mense reg oor die land kan deelneem. Emperor's Palace natuurlik hanetreetjie van die lughawe af. Vertel gou vir ons, hoe skryf ons in? Hoe neem ons deel? Baie maklik. Jy SMS net die volgende aan 37 33 8. Dit is 37 338. Begin met die kodewoord het. Dis nou soos die gewone ek het iets gehad. HET, dan jou naam van e-pos in stad of dorp en daai hele rympie SMS jy vir ons aan 37 33 8. Begin met die kodewoord het, dan jou naam van e-pos in stad of dorp. Baie dankie dit aan Frans Swart en die regisseur en vervaardiger van Het van Verlange Kraal. Gaan kyk, gaan ondersteun asseblief hierdie produksies, mense, en dit speel by Emperor's Palace van 28 tot 30 Augustus. Daarna by Afriforum Theater 25 tot 27 September, Etienne Rousseau Theater 8 November en Roodepoort Stadsteater van 11 tot 14 November. Jy bespreek by ltickets.co.za.